Daar's die twee deure wat deurgaan na die tweede gedeelte toe. Hierdie kamer. Hy het aan hierdie kant dan nou die kamer met 'n ingeboude kas. Badkamer, so jy kan 'n vier slaapkamerhuis omskep hier. En met twee badkamers. Okay. Hierdie vertrek kom dan nou sonder hangkaste, maar hy loop uit op die aftak wat ons aan die ander kant gesien het. Hy het dan nou nie ingeboude kaste nie.